Hierdie week se Hannes en Huiskuiers. Ons gesels rande en sente met die geldman van ontbytsake, ekonoom Davie Rood. Ons hoor van sy loopbaan op die kassie en sy interessante huwelik met sy Russiese vrou. En die storie van die vodka en die Russe, is dit? Dis waar. Hierdie is nie 'n roemer nie. Ah. Nee, hierdie ouens, nee, hulle drink uitgevind. Dus ons Hannes en Huiskuiers donderdag aande om 9:00.